Goeiedag maatjies en welkom by dag 8 by Storytijd met Anne. Ons gaan weer vandag na nog een story luister uit die boek Afrika Avontuur Stories wat deur Dr. Mfune geskryf is. Ons story vandag is getitel Die honde wat nie kon byt nie. Maar voor ons begin, kom ons maak ons oogies toe en bid saam. Lieve Jesus, dankie dat U ons nog een dag uitgespaar het. Dankie vir nog een story waarna ons kan luister. Seën ons nou, Jesus. Amen. Nou, wanneer jy na Solusie Universiteit gaan studeer en jy het nie 'n beurs nie, moet jy die studiegeld self insamel. En dit is wat ek gedoen het. Ek het tydens my vakansie die geld ingesamel deur boeke van huis tot huis te verkoop. Een somer het ek en 'n vriend besluit om boeke te verkoop in Chinyoni. Nou, Chinyoni is 'n klein dorpie omtrent 120 km wes van Harare, die hoofstad van Zimbabwe. In die somer van 1977 was die oorlog in Zimbabwe nog nie klaar nie, en om boeke op so 'n wyse te verkoop was baie gevaarlik. Maar ek en my vriend het die geld nodig gehad om ons studies te betaal en het geen keuse gehad nie. So het ons voortgegaan met ons plan. Ons het al ons reëlings getref met die Adventiste boekwinkel in Bulawayo. Hulle het ons die boeke gegee en so is ons toe op pad Chinyoni toe. Toe ons in Chinyoni aankom, het ons by 'n baie gasvrye familie ingetrek. Nadat ons vir 2 weke in die klein dorpie was, het ons na 'n myndorpie Alaska getrek, so 20 km buite Chinyoni. Hier het ons reëlings gemaak om met iemand te bly wat by Alaska myn gewerk het. Ons plan was om in Alaska te werk vir ten minste 1 week. Ons eerste dag by die Alaska myn was 'n groot sukses. Die Here het deure vir ons oopgemaak. Ons het baie boeke verkoop en baie bestellings gekry. Beide wit en swart mense het ons boeke opgewonde gekoop en ons was regtig baie aangemoedig. Na die eerste dag kon ons skaars slaap, soos ons uitgesien het na die volgende dag. Ons het vinnig ontbyt geëet, en na godsdienst is ons weer op pad uit, ons tweede dag. Soos ons geloop het, het ons by 'n goeie area aangekom, en dit was 10:00 toe ons by die eerste huis stop. Al die huise in die area het omheining gehad. Ons gewoonte was om voor ons by enige huis ingaan, saam te bid. So voor ons by die eerste huis ingaan, het ons eers gebid. Daar was geen klokkie by die hek nie. Ons het die hek stadig oopgemaak en vinnig agter ons toe en die paadjie na die huis gevolg. Die stilte om die huis het ons 'n bietjie senuweeagtig gemaak. Toe ons by die voordeur kom, het ons 1 keer geklop. Geen antwoord. Ons het 'n 2de keer geklop, nog steeds geen antwoord. Toe ons die 3de keer weer wou klop, is die deur vinnig oopgeruk. Ons het opgekyk en daar het 'n vrou met 'n geweer in haar hand gestaan. Sy het na ons gekyk en gevra, "Wat soek julle?" Voor ons kon verduidelik, het sy geskree, "Ek weet wie julle is. Julle is terroriste. Julle kom ons doodmaak." Ek het probeer verduidelik ons is studente van Solusie, maar sy wou niks hoor nie. Ek wou nog in my sak voel vir my studentekaart, toe ek haar hoor fluit. Sy sê toe woedend, "Ek het honde en hulle sal julle 'n les leer. En as die honde dit nie doen nie, sal ek die geweer gebruik." Die vrou het vlugtig oor ons skouers gekyk. Ek het omgedraai om te sien waarna sy kyk. En wat ek gesien het, het my vreeslik bang gemaak. 2 honde, wat baie gevaarlik lyk, het stadig op die paadjie na ons toe aangekom. Ek sit toe my tas op die grond neer en begin dit oopmaak, sodat die vrou kon sien dat daar net boeke in is. Skielik hoor ek die geweer klik. En soos ek omkyk, is die geweer direk op my gerig. Sy sê met 'n stem wat
koue rillings in my gestuur het. Wat dink jy doen jy? Ek wou probeer verduidelik, maar sy het geskree dat ek die tas moet toemaak. Met my omdraai, sien ek die honde is reg agter ons. Ek en my vriend het in vrees na mekaar gekyk en geweet, ons enigste wapen is gebed. Here, help ons, was al wat ek kon sê, soos ek die hond se snoet teen my kon voel, soos hy na my snuffel. Die ander hond het dieselfde aan my vriend gedoen, terwyl ons daar bot doodstil staan. Die honde het ons net gesniffel en niks gedoen nie. Ek kon die skok op die vrou se gesig sien. Sy kon nie glo nie, sy kon nie verstaan nie. Ek kon sien hoe teleurgesteld sy en die honde was. In hierdie oomblik het ek my kans gesien. Ek het my tas oopgemaak en haar vertel dat ons 'n diens aanbied wat tot voordeel van haar familie sou wees. Sy was glad nie beïndruk nie en het ons beveel om dadelik die erf te verlaat. Ons het haar bedank en geloop en die honde het die hele paadjie saam met ons geloop tot by die hek. Onmiddellik na ons die hek toemaak, het die honde woes gegrom en wild begin blaf. God het ons gered, net soos hy Daniel in die leeukuil gered het. God is altyd met ons en hoor ons as ons na hom roep, in gebed en om hulp vra. En dit bring ons aan die einde van nog 'n storie. Kom ons sluit ons oë en bid saam. Dankie, liewe Heer, dat ons altyd op U kan vertrou in tye van nood. Dankie dat U ons liefhet. Amen. Ek sien uit na die volgende storie. Tot volgende keer, maatjies. Bye, almal.